Romeine 15 vers 4 sê, want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons lering tevore geskrywe, sodat ons deur lydsaamheid en bemoediging in die skrifte hoop kan hê. As ons terugkyk in geskiedenis wat God gedoen het, dan kan ons versekerde verwagting hê oor wat hy vir my en jou kan doen. As ons sien hoe getrou en oorvloedig hy vir Abraham, Isak en Jakob geseën het, dan weet ons as hy vader, seun en kleinseun geseën het, dan sal hy my en jou, ons kinders en ons kleinkinders seën. As jy terugkyk na hoe hy die kinders van Israel verlos het uit slawerny en gered het van Farao en hulle wonderbaarlik bring uit hulle verlede binne in 'n toekoms in en tot hulle volle potensiaal, dan weet ons hy kan enige bindinge van sonde vernietig en jou vrymaak van enige verslawing wat jou vashou. Dan kan jy waarlik verklaar wie die Seun vrymaak, is waarlik vry. As ons lees van manna en water uit 'n rots in die woestyn, Jericho se mure wat geval het en Dawid wat 'n reus doodgeslaan het, dan kan ons God genoeg vertrou om te verklaar dat hy wat in ons is, sterker is as hy wat in die wêreld is. Abba Vader, baie baie dankie Here vir hierdie woord vanmôre. Dankie dat ons kan weet dat hy wat in ons is sterker as hy wat in die wêreld is. Dankie Here dat u woord geskrywe is sodat ons deur lydsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Dankie Here vir u wonderbaarlike liefde vir elkeen van ons. In Jesus se naam. Amen.